Daai ander drones het 8 blades, né? Of ek sê nou 8 propellers. Hierdie hardloop net op 4, nou het jy genoeg propellers. Ja, verseker. So een van die groot dinge wat ons na toets is natuurlik die motors, né? So volhoubaarheid en veiligheid is baie belangrik. So as daar nou een iets wat XAG nie op kort skiet nie, is hulle motors. So hulle begin ook hulle eie motors nou bou en die goed word baie ekstensief getoets voordat hulle as 'n drone op 'n drone gesit en gerelease word. So met hierdie spesifieke blades wat jy nou sien, die high performance blades, is basies net meer rigid. So is 'n baie, julle sal sien op ons motors is hierdie rockers. So die rede daarvoor is dit haal vibrasie uit en dit sit nie op die motor self enige hoe kan ek sê, tension as die drone opstyg nie. Want omdat hierdie drone so swaar optel, jy sien die blades buig uit en met die high performance blades is hy baie meer rigid. So ons blades kraak nie of breek nie sommer so maklik nie.